Ons almal groei saam met God in ons geloof. En soos ons deur hoofstukke in ons lewe gaan, maak God deur sy Gees vir ons dinge bekend. En daarom, soos ons groei, ontwikkel ons geloofsvolwassenheid. En geloofsvolwassenheid is nie om te bid, Here, weerhou ons van die storms nie. Want die storms van die lewe gaan kom. Dit is deel van die broosheid van lewe. Maar eerder om te bid, Here, hou ons getrou in die middel van die storms. Mag ons ons oë op U hou te midde van die storms. En is dit nie wat Jesus ook vir sy disippels geleer het toe hulle in die middel van 'n groot storm was nie? In die bekende gedeelte wat ons almal ken van Lukas 8, gaan Jesus saam met sy disippels uit op 'n skip en dan tref 'n groot storm hulle. Nou in daardie gedeelte lyk dit asof Jesus aanvanklik hulle vrees aanspreek. Maar dan is daar 'n opvolgvraag: waar is julle geloof dan? Vrees, weet ons, is maar net 'n natuurlike reaksie op die dinge wat ons nie kan beheer nie. Maar Jesus kom spreek hulle aan oor waar hulle hul vertroue plaas. In daardie oomblik, terwyl Jesus in hulle midde is, kyk hulle eerder op die storm. Hulle fokus is meer op die dinge rondom hulle as Jesus in die midde van hulle. En daardie fokus skakel hul gemoed oor na vrees toe. En dan raak Jesus wakker en herinner hulle, weet julle nie wie ek is nie, dat ek by julle is nie. En daarom plaas julle vertroue in my eerder as die storm. So 'n diep oomblik van geloofsgroei. Mag ons elke oggend wakker word en confess, Here, U is groter as die storms in my lewe. Laat my my oë gefestig hou op U. Mag ek weet U is in my boot saam met my. Ja, daar kom tye van twyfel, vrees en vrae, maar dankie dat ek kan weet waarheen om daardie twyfel en vrees heen te vat, na my hemelse Vader. Mag ek nie aan die genade van die storms leef in my lewe nie, maar mag ek dit neem na die een wat groter is as my storms. En daarom mag ons bid, Here, hou my vas, hou my gelowig, hou my gefokus op U te midde van hierdie storm, te midde van nog storms wat sal kom. Mag ek nie my vertroue oorgee aan storms nie, maar het gegrond hou in U, die een waar my hulp vandaan kom, my vaste rots. Goeie week vir jou.